Van brandewyn tot in die baard. Van brandewyn tot in die sous. Van brandewyn tot in die likeur. Van brandewyn tot op die ribs. Maar Peer, Vet man, wanneer gaan ons braai? Ons gaan nou-nou braai. Ons gaan fucking braai, bra. Lekker. Braai. Hoekom staan hier 'n dop alleen? Dis nou waar die goeie vraag inkom. Het ons 'n ekstra gas vanaand? Ons het actually vir Jasper. Hey! Hy's meer 'n gin drinker, Ja. maar hy hou so nou en dan van 'n brandewyntjie. Okay. Sommer by die begin van die show vir die magic scene. Ek hoor hierso. Ek love magic. Okay. Magic! Met Vetman. Is nie. Hierdie is waar die magic inkom. Ja. O my. Okay. Wil jy nog magic sien? Wys vir my al die magic vanaand. Check gou hierso. Magic! Nee. Nee. Ingredient nommer 1. So dit is nou wat ons nog gaan doen vanaand. Verduidelik nou gou vir my net 'n bietjie meer wat hier aangaan. So hy lê al vir 2 aande marinate in net brandy en coke. En ek het hom gekoop by Boer en Butcher in Boston in Bellville. O, okay. Amazing slaghuis. Dis die eerste keer wat ek daar was en ek wou letterlik alles daar binne gekoop het. Kyk, nee, kyk hier haal ons uit. Ek haal sommer in hierso, soos wat ons uithaal. Kyk, ek kan sien hy het al lekker deurgetrek hoor, van jy kan nogals sien sy kleur. Mens kan sien hy is getrek. Hy loop hier oor die Nee, tafel. hey, wow, hy moenie nou hier kom loop hier. Ons moet hom nog gaar maak. Hey, ek drink sommer nog 'n dop. Okay, so die belangrikste deel van die ribbetjie is jy moet hierdie meneertjie afhaal. Nee man, wat maak jy met die ding? Okay, so na ons nou hierdie skoon gemaak het, is daar seker nog 'n paar stappe wat moet gebeur, want dit kan nie net dit wees nie. Nee, definitief. Jy vat eers 'n sluk brandewyn, dis stap nommer 4. Stap nommer 4. Okay, ek sal luister. En dan koop jy 'n lekker Dijon. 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 Daai een. En dan vat jy hom dan O, lekker. lekker So jy, scoop. ja, jy vat 'n lekker scoopie. En dan vat jy jou Braai Heroes Blaze of Glory barbecue rub. So dan gee hom nou 'n lekker rub hierso. Jo. Jo, mooi. So dan rub jy hom ook die ander kant. Peer, ons gaan jou môre bel vir nog. Ander Peer, nie jy. Nie jou Peer. Ander Peer. My Peer, jou Peer. Okay, so dan massage hom net lekker in. Wat gebeur volgende? Hierdie hande van my. Ja? Hierdie hande van my. Nee. Dan moet eers gewas word. Okay, gaan ons gou 'n handewasbruik vat. Ja. Okay, ons vat gou 'n handewasbruik. Ons is nou terug. Daar's een. Ja. Lekker magic sien. Jy weet hoe baie ek van magic hou. Kom ons doen gou vir julle 'n bietjie magic hierso. Okay. Magic! Nou gebeur. Nee, Yuri, iets is fout. Wat gaan aan? Ek voel iets aliens op pad. Jy lyk soos 'n fucking Teletubby. Jy van die ook. space af. Okay. Maar kom ons reg nou hierdie meneertjie. Nee, maak hom mooi toe. Daarom. Jy dra hom toe soos 'n vis en chips parcel. O, ek wou nou net dit gesê het. So. Dan gaan hierdie man vuur toe. Yes. Maar jy sit hom so on the side. Hy moet nie direk te kolle hê nie, want hy moet eers so 'n goeie halfuur na 40 minutes moet hy eers 'n bietjie inkook. So nou moet ons die lieflike basting maak. Want die ribs het nog nie genoeg brandewyn op nie. Nee, dat mos nooit genoeg brandewyn op nie. So hierdie ouetjie Yes. wat ook 'n dubbel is, Ja. 'n dubbeltjie buffels en coke met ys. Hierdie is 60 ml apple cider vinegar. Okay. Sit hom in. 60 ml hierdie is sojasaus. Ja. Ons moet maar sien hy's Ja, bietjie nee, lekker. maar hy is lekker. Hierdie is 60 ml worcestersaus. Worcestersaus. Kyk. Garlic in. Hierdie is 180 ml tomatiesaus. Okay. Kom ons proe hom gou eers haar. En dan moet hy ook vuur toe gaan. Hy moet nou ook afkook om die thickness te kry. Hy moet 'n thick boy raak. Ja. Okay, ek gaan gou die man vuur toe vat. Ja. Ek voel jy moet ons optop. Ons gaan gou 'n refilletjie. Jy gaan vuur toe. Ek gaan bar toe. Okay. Short. Mooi loop. Aartappels lyk soos 'n baba wat hopeloos lank geswem het. Hulle doen actually. Hierdie aartappeltjies, om 'n bietjie tyd te bespaar, het ons sommer 'n bietjie gekook vooraf. Ons het hom gekook vir so 25 minute, van jy wil nie hy moet te pap raak nie. So ek wil eers hê Rasper gaan vir my die kaas haal op die sideline, en soos julle kan sien, ons het ook 'n bietjie chives hierso wat hy ook vir my gaan chop chop nou. Vir die groenigheidjie, net vir die groenigheidjie. So wat ek nog gaan doen, ek gaan vir ons 'n lekker stuffed potato side dish maak. Maar right, so al wat jy dan doen, jy sny hom net in die helfte. Kyk daar. Net so. Easy. So nou gaan ek hom 'n bietjie uithol. So al wat jy doen, jy hol hom net uit. Jy los weer 'n bietjie aartappels daar oor daar binne. Ja, ek is eintlik geskok wat hier aangaan. Hierdie is magic wat hier aangaan. Nee, dit is. Maar so gepraat van skok. Maar gepraat van skok, dit ek en jy mos een van ons goeie idees wat ons altyd het, soos hierdie braai show, het ons mos altyd die beste fucking idees Nee, kyk, op aarde. Ons kom altyd op met die beste idees. Jou ma sal weet. Ons het een jaar besluit, ons gaan die kortste bakkie vat, 'n 2-man tentjie koop, 'n koleboks vat. Hier is 'n goeie een wat nou ek onthou nou. Toe het ons besluit ons gaan nou Koffiebaai toe gaan. Ons het geen idee waar dit is nie. Nee. Ons het 'n bakkie gepak, ons het Koffiebaai se kampplek gebel en gesê of gevra is daar plek vir 5 aande. Ja. En ons het so 4, 5 aande gehad om tot in Koffiebaai te kom. Maar vertel gou 'n bietjie meer terwyl ek nou hierdie aartappeltjies so uithol. So ja, ons het toe 5 dae gehad om Koffiebaai te kom. Ons het daai tyd ek nog soos Blackberries of iets gehad. So daar was nog nie eintlik 'n ding van GPS en daai dinge nie. My ma het vir ons 'n atlas gegee of 'n road map boek om uit te figure hoe mens daar kom, want ek was nog nooit daar gewees nie. Ek onthou hierdie. Yes. En toe het ons mos in Dispatch opgeëindig. O ja. Ek weet nog tot vandag toe nie eintlik hoe ons daar gekom het nie, maar ons het daar opgeëindig. Ek weet ook nie hoekom nie. En toe het ons saam met die girl by wie ons gebly het, ons geen idee van geen kant af ken nie. Het ons saam met haar in PE na 'n lesbian bar toe gegaan. En ons het saam met die een se pa agter op die bakkie gery sonder 'n kappie. Kyk, dit was koud daar, hoor. Dit was donders koud. Ek het al koud gekry in my lewe, maar daai aand het ek nog nooit so koud gekry in my lewe nie. En die cherry on top was die eerste cherry. Daar was 'n phone party. Kyk, daar was 'n paar cherries daai aand, hoor. En toe kom haal die oom ons weer toe, sit ons agter op die bakkie. En ek onthou dit was ongelooflik koud. En ons het nog agter op die bakkie gesit. Ons was net soos, hou maar net vas, hou maar net vas. Nee, ons het so gesit die heel pad terug en dit was ver, hoor. Dit was nie sommer net 'n 10 minute drive en dit was donders ver geweest en ons het nog by die huis aangekom en ek en jy was soos, ons albei gaan nou bad. En net soos ons in die bad wil klim, kom die girl ingestap en kom was haar voete in die bad. Ek onthou. Daai was die eerste skok van die aand geweest. Die tweede skok, toe ek my voet in daai water sit, toe skok die water vir ons. Ja nee, toe gaan die huis se krag sommer af. Ek dink dit is load shedding, want dit is load shedding 'n regte ding daai tyd nie. Maar so waar gaan die krag af en ek hoor vir Vetman, hy skree. Maar ek en hy staan in skok. Daai was nou vir jou 'n storie van hom. Nee, kyk ons, daai was geskokte aand. Maar ons gaan nog vir julle baie sulke stories vertel. Ja, volgende op is wat gebeur het in Koffiebaai, maar dit vir die volgende episode. Ja, nee, kyk. Klik hier ergens, hy gaan hier ergens wees. Ek weet nie presies waar nie hy sal op die subscribe button, die kant of die kant. Ja, maar terwyl ek nou hier op my laaste enetjie, ons moet seker gou hierdie chives. Ja. 'n Choppy chop chop. Ja, chop hom gou van lekker klein daarso. Nou hoef nou nie te fancy en bliksem, kyk daai mes. So nou gaan ons hulle 'n bietjie stuff. So ek gaan hom nou lekker daarin gooi. Ek gaan nou volgende even vra, het jy van die vurkie? Dankie vir my vurkie. Dis hier. Okay, so ek gaan hom net lekker plat slaan hier so vinnig. Dis niks te ingewikkeld hier. Okay, so nou kan jy sien hy raak nou daai lekker mashed potato consistency. En as jy wil, 'n lekker tip, gooi so 'n bietjie melk by as jy voel hy's 'n bietjie te styf vir jou, of 'n bottertjie. Ek kan seker van hom ingooi. Ek vind nou Hy sal ons nou nie verniet hier nie. Kyk, dit is nou asof jy my kop lees. Gooi hom maar. Hy is soos 'n MSG vir Suid-Afrika hierdie sou. Ek het actually MSG in die kas. Kyk, ons kan actually as jy wil 'n bietjie MSG daarin gooi. Right, so soos ons sê, hier is completely up to you. Ons gaan 'n bietjie MSG in daarin gooi vir 'n bietjie flavor, daai umami flavors daar so binne. Ons proe net gou vinnig daarso. Ook ek weet Ja, daai MSG kom lekker deur. Daai ek gee net daai ekstra daai so half 'n smokiness hierso. Dis so tik vir jou kos. Dis is En onthou mense, rookvleis nie tik nie. Baie baie belangrik. So gooi gou vir so 'n bietjie chives daarin, moet nou nie al die chives daarin gooi nie. Jy kan Die helfte van daai kaas maar daar ingooi. O, genigtig. Hier skiet mense op ons. Nee, hier gebeur, hier is die wind rof. OK, so dan vul jy hom net so lekker. Oeg, kyk magtig man. O, mense. Dit lyk amper soos 'n, wat noem jy daai eiertjies wat jy so by begrafnisse kry? Ah, 'n Scotch egg. Ja, dit lyk amper soos 'n Scotch egg. Ja, 'n Scotch egg. OK. Maar ons kan dit, dis seker maar 'n Scotch potato dan. En sien jy, hulle almal gaan terug. Hulle gaan terug waar hulle was. So wat is daai nou? Hoekom is dit nie binne die aardappels nie? Goeie vraag. So ons kan lekker jalapenos, het ons hierso. Oh, sour cream again, een van my favorites. Ons het nog ons chives hoor. Ons het amper 'n hele blerrie bak kaas hoor. Baie belangrik, moet hom nie nou insit nie. Wat ons nou volgende gaan doen is, ons gaan vir hulle tinfolie vir amper sê huisies maak, maar bakkies maak. Kan ons ook so maak? Laat ons vir die mense wys hierso. Daai is perfek. Dan is hy handles. Dan kan jy hom lekker afhaal. Kyk hierso. Kyk hoe oulik. Nee, maak jy die res. Hierdie gaan ons opgooi na die tyd. Jou sour cream gaan jy gebruik as hy lekker daai, as daai kaas gesmelt het bo. Dan gooi jy vir hom 'n sour cream toe oor en dan gooi jy jou laaste chives oor en dan sit jy jou lekker jalapenos laaste op hom. Kyk net hoe oulik hierso. Okay, maar laat ons gou vinnig hier opwrap. Ja? En dan tegnies opwrap. En dan gaan neem ons gou die vuur vir julle af. Ja. Dat julle kan sien ons braai ten minste in die huis. Ja. Nie net braaitjies en alles nie. Ja. So, Ons gaan definitief braai. So ons sien vir julle nou by die braai. I'm done with the lies, not gonna play no more. Now's the time I show you what I'm here for. No need to hide, no need to pretend. Give me this and I'll get us to the bitter end. Yeah, it's time to stand or die. Don't let the pain take control. To tell the truth, what's wrong or right. I'm ready to take my role. Let me do the talking, baby. When we're at the post, when they check your shackles, I'm gonna give you a signal. Let me do the talking, baby. When we're at the throne, when they check your shackles, I'm gonna give you a signal. Whoa. No need to doubt, no need to disguise. Ons gaan nou braai, ons gaan nou braai, ons gaan nou braai. Ja, ek hoor het my geroep. Ja, welkom terug by die show. Dankie. Wat gaan nie aan? Nee, Hierdie is my ma se resep. Ek weet nie waar sy dit gekry het nie. Maar dit is, jy het letterlik 4 ingredients nodig vir hierdie ding. Okay. Dit is 'n Buffelsfontein koffielikeur. Right, 'n lekker gietertjie daar. So jy het jou gietergat hier so in die dingetjie. Yes. Jy kort 'n blikkie idle milk, Alright. evaporated milk. Ja. Jy kort 'n blikkie condensed milk. Jy kort brandewyn Ja, 'n bottel Buffelsfontein. en jy kort Buffelsfontein se kitskoffie. Ah, alright. Gaan koop om jou rowwe bliksem. Shololololo. Jy maak hom oop en dan gooi hom in hierdie, ek hoop nou hierdie bottel is groot genoeg. Ek Ja, lyk vir my asof hy groot genoeg gaan wees. gooi sommer jou koffie in. Hierdie is so 2 eetlepels koffie. Okay, so nie te veel nie, net genoeg vir die flavour. Ja. Alright. Oh, kyk net, O, die kyk man. net hoe loop hy daar soos 'n uurglas daardeur. Ek was op laerskool gewees en ons het gaan kamp in Montetjie en my ma het dit gemaak. Oh. En ek het nie geweet dis drankie. Ek het gedog dis lekker soet goed in die yskas. En ek het in die bottel ingevaar en ek het so 'n halwe bottel uitgedrink hiervan. O, oh, ek het al hierdie storie gehoor. Ek het hom al gehoor vele keer. So nou weet ons waar al die probleme begin. Nee, met hierdie meneer. Dis my ma se skuld. Ja, maar kyk hoe nice lyk hy al klaar daar binne, né? Jo. So dan vat jy ook sommer hierdie enetjie wat hy het nou klaar die kondensmelk in, Okay, maar hoeveel shots is daar nou in? 'n blikkie vol. Ons sal môre nog moet gaan koop. Oh, maar 'n plan hier moet maak. Okay, so 'n blikkie vol. So dis maar jou meet, dan weet jy hy is nou 'n lekker. Blikkie ademmelk, 'n blikkie kondensmelk, 'n blikkie brandewyn. 'n blikkie. So nou dat al die goedjies in jou bottel is, laat een van die mense weg, kyk hierso. Dan sit jy hom in die yskas. Hy moet staan vir goeie, ek sal sê goeie 4 ure. O, goeie 4 uur. So ek het nou amper gedog ek gaan sê 'n dag of 2. Ek het nou amper hier begin stres. Okay, so jy skud hom voordat hy ingaan en jy skud hom voordat hy uitgaan, né? Ja, hy moet goed geskud wees. Nee? Yes, maar kyk hoe skud jou baard hierso. Ja nee, kyk hier, hy fucking moet saam skud hierso. Hoorie, maar sê gou vir my, gebruik jy dalk 'n bietjie Buffelsfontein baardolie vir daai baard? Kyk hier, baardolie, om nou eerlikwaar vir jou te sê. Baardolie is vir kinders onder 12, vir babas en vroumense. Alright. Wat gebruik jy dan? Pure Buffelsfontein brandewyn. Sommer daar waar die baardolie actually begin het. Kyk, as jy enige baard groei, né? Ja. Hierdie is die trick. So jy kom so klein bietjie in die hand. Ja, so 'n bietjie Buffelsfontein brandy, dat hy lekker sommer mors oor Dan ons. smeer jy hom so lekker in die hande dan. O! En dan gee jy soms 'n lekker aromaatjie ook. Ja, so as jy en hy trek lekker in, hy laat hom mooi skyn. Hy maak hom sag. Daar vertel jy nou die grootste geheim van baarde. Ja, Daar het jy dit. koop jou net 'n bottel Buffels. Koop 'n bottel Buffels, as jy 'n baard het, vee hom sommer lekker daardie. Okay, maar laat ons gaan vinnig gaan kyk wat hier binne of hier buite aangaan, dat alles waai weg op die oomblik. Goed is baie wild hier buite vanaand hoor. So, ek is amper gespanne. Ek gaan sommer nou gou daai kant toe gaan. Wat se kant toe gaan jy? Ek gaan sommer saam met jou. Okay, kom sommer saam met my. Okay. Hierdie ribs en hierdie aardappel. Dit lyk amazing. Gaan ons hom gou 'n bietjie proetjie gee. Ek dink of vat hom eers hierdie mannetjie. Ek gaan jalapeno kant eers vat. Kom ons hap hom. Kom ons proe. As hierdie so lekker is, wil ek eers weet hoe daai proe nie, Peer. Ek weet nie wat ons hier aangevang het hoor. Goeie fok. Kyk, ek het laas op tafel geklap. Ek het nou amper vir jou geklap. Cheers. Kom ons Charles. Ons proe die meneer. Ek gee op. Ek weet nie hoe ons dit nou weer reg gekry het nie. Hoor, ek is klaar. Bye. Seker tyd. Super tyd. Bye. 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 Fok, het ek nie weer my dop vergeet nie. Bye. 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 En 'n laaste bye van die van julle wat gekyk het tot die einde toe. Wil jy magic sien, Pierre? Ek wil magic sien. Magic! Met Vetman.